Broers en susters, hartelijk welkom. Wat nog een keer met die afscheid van sister Rini. Ons is dankbaar voor die alles wat die woorde het. Thank you that you've set aside the time to come and comfort this family and also to appreciate the life of our dear sister. Die Heer het van haar wegens 80 jaar geskenk. Ons als mens wil altijd maar meer hê, maar geliefd is 80 is een baie mooi lewenstyd. En ons is oortuig dat God het haar op wonderlike wyse gebruik, want die belangrikste dat die Here in haar lewe gewerk het om ook van haar aan hom te verbind. En sy het daarop geantwoord. Sy het die uitroep van Jesus aanvaar, het geleef as 'n geloofsmens. Samen met de familie. En daarom, broers en susters, ons dankbaar. Mag die Here hierdie familie vertroos en bemoedig, want elke dag wat die Meester ons skenk, moet ons voluit lewe. En ons moet die tyd uitkom. Die Bybel sê, laat ons met wysheid elke dag gebruik. Kom ons vir die oor, dat ons daar die troon van die Here gebed. Ons begin, ons voortsetting en ons volleinde is in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Geliefdes en genade, waarom hartelijk en vreugde het geskenk van God onze Vader, die Christus Jesus onze Here en die kragtige medewerking van zijn Heilige Gees. Amen. Ons vra nou vir die familie om ons die kers te kom aansteek. Terwijl sister Lorna van ons op die viool speel. Thank you.
Scheepers to come and share tribute with us. Uns jemals erfahre, all die Lob in all die Ehe für sein Gute, für sein Liebe. Uns jemals erfahre, ich ist die Alpha und die Omega, die Beginn und die Ende, die Erste in die Laatste. Geachte dames en heren, familie en vrienden, dankie vir julle teenwoordigheid. Dankie vir julle ondersteuning. Dit is 'n riem onder die hand. Ek is so bly dat Renesse nou langs my staan. Sy moet nou haar ma sy plek inneem. Sy moet nou na my belange omsien. Renesse, thank you for being here next to me. Thank you for taking care of me. All the years you have been my sunbeam and will always be. Ek het my maatjie verloor. My soulmate is gone. Die vertroosting wat ek het, is die wete dat ons 'n mooi, gelukkige, huwelikse lewe gehad het. Nou kom sulke pragtige beelde by my op. Ek gaan nou enkeles uitsonder. Irene was in baie opsigte my rolmodel. Ek het na die lewe deur haar oë gekyk. Haar vaste beginsels, haar lewensuitkyk, het my geïnspireer en gemotiveer om groot hoogtes in die lewe te bereik. Met haar hulp en met haar ondersteuning het ek ver in die lewe gekom. Ek is so dankbaar daarvoor. Ons huwelikspaartjie het ons saam vir 50 jaar geloop. Ons huweliksdatum was 14 April 1973. Ek kan nou duidelik en helder voor my geestesoog sien hoe ek met stralende gesig die kerkgang afloop om die pragtige bruid aan die vader van haar arms te genaam. Ek en Irene het saam na die kansel geloop sodat toe my jegels ons in die kerk in die echt kon verbind. Dit was een jemelse gevoel. Ons het baie pret saam gehad. Ek en sy het menige saterhand
lang agam daan sa bayan. Rini was baie lief vir quick step. Gelukkig kon ek dit goed doen. En daarop sy het ons perfect by mekaar gepas. Al het ons nou die vader aan so lekker gedans, die zondag moes ek saam met haar in kerk wees. She was a firm believer. Ja, dit is wonderlik om daarin te dink. Rini, ai, ek kan nou nie bevoer raak nie, maar daar staan ook een mooie herinnering wat by my opkom. Renisse is 7 jaar na ons huwelik gebore. Uit dankbaarheid het ek en Rini 2 belofte aan die Here gemaak, dat ons haar in sy huis sal groot maak, en dit het ons gedoen. Die sondagoggende wat ons kerk toe gegaan het, moes Renisse doodstil tussen ons sit. Sy kon nie roer nie, met een stem, maar soos Renny was het in elk geval een onbegonnen taal. Wat Renny sy gezondheid betref, is sy dier dieper vele. Sy het heel wat operaties ondergaan, baie pijn en lijden gedeel. Maar sy was een vechter. Sy het haar kracht geput uit haar gunsteling gesangvers. Slechts met Jesus gaan getroos hier verder. Slechts met hom dra ek gewillig my kruis. Hy is my trouwe leidsman en my herde. Immer skyn sy lig weer in die nacht. Toe die Here Jesus op die aarde gewandel het hy gesê, glo in my, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom tot die Vader behalwe deur my. Die Here Jesus het ook gesê, ek gaan om julle plek te berei, maar ek kom weer om julle te kom haal, sodat julle kan wees waar ek is. Ons gaan Renny dus die rus, die vrede, die skoonheid en die heerlikheid van die hemel. Gesangdigters raak in vervoering oor die pracht van die hemel. Hulle praat van strate van goud, hekke van perels, riviere so helder soos kristal. Engelkore wat so mooi sing, daar is vrolijke trompet geskaal, want daar is net vrede en vreugde. In die hemel is daar nie duisternis nie,
want dit woord nie ter nag nie. Tyd word nie in jare gemeet nie. In die hemel is daar nie dood en vrees nie. Daar is dus nie pyn en lyding nie. In die hemel word ons op die dorf of honger nie. In die hemel is die liggaam perfect volmaak. Ons moeders in God geloof. Ons moet toelaat dat die Heere Jesus ons hand vasthoud terwyl ons ons lewenspad bewandel. Dan sal ons die hemel sien. Ons stem dat die saam met die gesangdigter wat sê, when we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Irene, gebore Irene Johanna Klaassen, getrouwd Scheepers. Ek groet jou. Dankie dat jy so'n goeie, getrouwe, uitstekende lewensmaat was. Ons gaan mekaar weer in die hiernamaals sien. Ons gaan weer by mekaar wees. You are where you always wanted to be. A place where there is no pain, no suffering, only everlasting peace. Goodbye. Brothers and sisters, let us sing the first hymn. You may be seated as we sing it. I come to the garden of the Thank you.
opportunity for Alexis, Lisa. You could just sense her disapproval, and it was just that look
that you would give. Or the body language. Choosing some kind-hearted and extremely loyal, a true friend, and she loved God, she loved her family, and she was immensely proud of Renisa and Rial and Sia and Rob. She always had all the photographs displayed and all the events, all the achievements was a phone call. I'd known Irene, as I said, all my life, and for about 20 plus years, we spoke every day, we messaged every day. And I just have to say to her, cousin, I'll always miss you. Our daily conversations, our messages, I will never forget you. You left an empty space in my life and in my heart. But you are with God, our Savior. My condolences go to Dennis, the Lisa, the Rob, grandchildren and her sisters and their families left behind. I want to leave with you a little poem. Especially toward the end, the last few days in hospital. The angels gathered near your side, so very near to you, for they all knew the pain and suffering that you were going through. I thought of many things, as I tightly held your hand, how I wish that you were happy and strong once again, but your eyes were looking upward, to that place beyond the sky, where Jesus left his outstretched hand, and it was time to say goodbye. I struggled with my selfish thoughts. I wanted you to stay, so we could walk and talk again, like we used to do. But I knew that and I knew he loved you so that in that moment you had the greatest gift, the gift of letting go. Farewell, cousin. Thank you.
Thank you.
as dan dit 6 meter in Woester. So die Woesteriers sal nou dink, ek is van Woester, maar ek het ons seer in Hartweg laan en later het ons kosies toe gedink. Die eerste dag van school ontmoet ons klasonderwijzer en daar staan meneer Irene Scheepers, my geskiedenisonderwijzer. Na al die jare die lewe het sy loop verloop, geloop, en na al die jare kom ons toe in 1983, kom ons ons gesin vertrek, kom ons ons vestig in Kilsofiel en ons word hier opgeneem as lidmaat. In 2001, die oggend is daar nuwe lidmate wat opgeneem word. Ek het altyd aan die kant sit, nou nog daar en hulle aan daai kant, en lou en behoud, daar staan meneer Irene Scheepers en sy vrou op. Ek sê vir Irene, maar die was meester dat ses onderwijzer. En hy is in die park. En hulle kom luid net so eentje van ons af in die selfde wijk. En dit is die nou waar ek en Irene sy vriendskap begin het. En ons weer ons het ons destijds nie ons onderwijzer sommer mee gepraat nie, nie ons het glad nie met ons onderwijzers gepraat nie, maar in elk geval, en toe kon ek nou vir die eerste keer met my onderwijzer praat, en later toe raak het sommer tennis. So, dankie Dennis en Renessa vir die geleentheid om by hierdie gedenkdiens onderblik te lewer namens die wijk, en die vrouwendienst, by drie en die vrouwendienst van VGK SAREPTA. Die gesin het onmiddellik by die activiteite van die wijk aangesluit. En natuurlijk as jy by die activiteite van die wijk aansluit, dan is jy onmiddellik deel van die activiteite van die gemeente. Scheepers sy plek in wijkspit hier was nie leeg nie. Het was rarig nooit leeg nie, dan moes Irene baie siek gewees het, of weer op een rug operatie gehad het, ons weet sy vier rug operaties ondergaan. Hulle was altyd eerste by die huis waar die petere gehad was. As ons nou kom en sit in die naam, en dit was nou natuurlijk om weer op hoogte te kom, van wat in die wijk gebeur, wat in die gemeenskap gebeur, wat in die gemeente gebeur. En omdat Irene nie altyd by alles kon kom nie, was dit die plek waar hulle kon weer vir hulle self op hoogte bring van wat in die wijk aangaan. Na die boodskapie en na die gebede in die wijk was niemand hastig nie. Voor al die mense wat nou toe al op pensioen was. Want ons gaan nou eers lekker gesels, lekker thee drink en lekker kuier. En elke wijk, dink ek, het maar sy story verteller. Nou in ons wijk was die story verteller om Andrew Bali. Hy het nou elke wijks bijeenkomst een story gehad oor sy en sy vrou had die hulle sy lewe en ons het letterlijk aan sy lippe gehang totdat dat die hulle ewe kwaai vir hom gesê het, Andrew, nou moet jy hier stil wees. Maar in elk geval, ons het dit geniet. Die Scheepers was deel van al ons groot funksies, vooral ons oesfees in maart en ons kermis in november. Maar om hierdie funksies te laat plaasvind, moes daar ons maandelikse bydrae wees, en daar moet funksies wees, want ons moet geld hê om te doen wat ons moet doen op daai dag. En hier het Irene en Dennis altyd hulle deel gedoen. En as sy nie haar deel kon doen, nie, as sy nie daar wees nie, was dit kon wees nie, was dit haar man, wat moes aandrang. Sy het alles vir die huis klaar voorbereid en hy het met alles gekom.
Hy het al vroeg oggend, as dit nou byvoorbeeld oosfees of kermis was, wat het vangst my klaar, waar die wijn betrokken by was, gedoen, gebring, wat ons gebring gewees het, lekker saam gekuier, in opdracht van René, alles gekoop wat hy moes koop, en dan huis toe gegaan, waar sy ook omgewag het. En s'nachts moes ons nog vandag nog steeds, of ek weet nou nie, die wijkscoördineerder Jean Adams. Sy het destijds begin met die idee van 'n koppie koffie. Nou, ons sal onthou, destijds was daar 'n TV-program met die naam van Koppie Koffie. Baie gewilde program. En toe het ons op die koffie begin en dit bestaan, hulle is nog steeds daarmee bezig, en Dries nog steeds daarmee bezig, was so'n restaurantje gewees in die klein saal, en daar het die mense wat nou klaar hulle inkopig aankoop gedoen op die kermis kom sit, en Rini was nie altyd daar nie, maar wat sy moes gedoen het en gebring het, dit was daar. Dan het ons lekker saam gekuier in op die koffie. Vandag is op die koffie al skoon, bedienele al skoon ontbijt en pannekoek en ek weet nie alles nie, by drie nou baie krein geraak. Hoekom noem ek hierdie groep broers en sisters net om te sê dat hulle wel nie weens gezondheidsomstandighede nie altyd in die kerk was nie, nie altyd by funksies kon wees nie, nie altyd later by wijkspatiere kon wees nie, het sy toch haar deel gedoen, ons het geweet, en haar man was daar, hy was daar om die gesin te verteenwoordig, so, ja, en, want ons het net sulke lekker tye gehad, ons het ontbytsdae gehad, ook sondagsetes gehad, ons het tot bingo gespeel in die wijk, en Dennis het getrou, gedoen wat hy moes doen. Dit het toe later na die aftreeoord en verlede jaar na Renessa en ons het binne van hulle gesien, maar daar is wijkslede wat nooit contact met hulle verloor het nie. Ek het nog gepraat van sister Helen Bali, sy is nou al 92 jaar oud, sy bly nou by haar dochter. Hy vrou het ook beter geheue as een olifant. Sy onthou allemaal sy verjaarsdag. Familie, vriende, wijkslede. Ek was nou in die week by haar gewees en toe sê sy vir my. Sy het, toe sy hoor van Renne sy afstel, het sy geskakel, maar sy het nog ongelukkig na die aftreeoord toe geskakel het, toe ek het toe my vader en sy het sy nommer gegeen. Maar sy het nog elke jaar vir hulle twee gebel op hulle verjaarsdag. Soos wat sy nog elke jaar vir ons bel, wie verjaar. Dan is daar sister Jansen, Elisabeth Jansen, hulle het nog contact gehad met mekaar tot so 2-3 maanden gelede. En sy sê, Rini sê vir haar, sy het altyd gesê, Rini het vir haar sê Jansen. Mrs. Jansen, ek weet nou nie of ek jou weer gaan sien nie, of jy weer van my gaan hoor nie, want ek gaan nou na die hospitaal, en ek kan nou nie met my cellfoon saamvat, maar, en toe praat hulle nou, hulle praat, dis soos wat hulle my altyd van mekaar, met mekaar op die cellfoon gepraat het. En mevrou Jansen sê vir my, dit was toe ook die laaste keer dat hulle met mekaar contact gemaakt het. Want toe was Rini baie meer in die hospitaal as wat sy thuis was. En dan natuurlijk, Joyce Adams, Joyce en haar man sit daar. Hulle het nog elke dag met mekaar contact gehad en vir mekaar WhatsApp boodskapjes gestuur, lekker gelag, lekker gesels. En Joyce sê vir my, hulle het een lekker pret gehad en sy mis haar al reeds. Sy mis die dagelikse boodskapjes van haar vriendin. So dit was die wijk, ek sal as ek met my afsluiting net weer iets sê rondom die wijk. Dan was Rini ook
'n getroue vrouedienslid. Ons is destijds eers behoort aan die vrouwenactie. Ek weet nie of die nie daar kan die CSB behoort het, maar toes, hier komt ons in die vrouwenactie en later die vrouwendienst. Ons in week 3 het ons bereik met kennis. Want ons het al gesê, een van die voorzitters van die week, Jordana, kom ek sien sy sprak hier, het altijd gesê, ons wil vir ons slimmer maak as ons mans. Hulle weet nie eens wat ons weet nie. Maar ons het in ons by vrouwendienst bijeenkomste, het ons rechtsgeleerdes gehad, wat met ons kon praat, het ons het medische mense gehad, wat met ons kon praat, om ons voor te bereid vir wanneer ons die dag oor is. Ons het sielkundiges gehad, ons het die meest interessantste praatjes gehad. En daar het ons saam met Rini nog meer vriende geword. Ons het gebedsmaats gehad wat baie speciaal was. Aan die einde van die jaar het ons gebedsmaats soort van die eerste keer gesê wie ons is by ons afscheidsfunksies. Rini het altyd sê Dennis met lof van die vrouwendienst gepraat. Sy het altyd gepraat van die pret wat sy daar gehad het, maar ook haar geestelike groei en die vriendskappe wat sy daar gesmeed, soos ek reeds gesê. Ons het net so eentje van mekaar geblei en ek het gewild naar Rini gegaan, net om weer te gaan kuier en woester stories te hoor. Sy was op Sonja en ek het 'n tante gehad wat ook op Sonja was en hulle het was saam. En dit was net vir my lekker om weer daai al stories te hoor, alhoewel ek nou naast aan die 10 uit woesterheid weggegaan. En in kosties geblei dat ek nie so baie woesteriens geken. Maar ek was al voorgestel deur Dominee Jacobs. Volgens haar man was week 3 vir haar een wonderlijke voorreg om te deel. Belewenisse en wijksaktiviteite, sê Dennis, was lekker en onbeskryflik. Met ons, met my besoek nou aan hulle by Renesse na Hans huis, het ons weer gepraat van die lekker, lekker tye wat ons gehad het. Nie dat het nou nie lekker is in week 3 nie, maar toe Rini en Dennis nog daar vanachtig was. En hoe hulle geheg geraak het aan wijkslede. Volgens Dennis het sy ook altijd meegedeel hoe gelukkig sy in week 3 was. En sekere wijkslede wat ek reeds genoem het en nog steeds contact mee behou het. En volgens haar was hy goue jare in week 3. En dit spreek boekdele. Dit spreek rarig boekdele. Romeine 8 vers 28 was Rini sy gunsteling tekst vir ons. Ons weet dat God altyd ten goede laat meewerk vir die wat hom lief het, die wat volgens sy besluit geroep is. Hierdie tekst het Rini ingeglo en haar man Dennis, haar dogter Nessa, skoonseun Raaf en kleinkinders Reel en Zia Lauriston het dit saam met haar beleef. Ons groet vandag een geliefde, een gewaardeerde en een navolgenswaardige wijkslid en vrouwendienslid as ook een vriend. Ons is week 3, ek doen dit nou maar namens week 3 en namens die vrouwendienst, toe sy nog in die vrouwendienst was, sê vir haar tot ziens en tot weer ziens. Is die kerk nog geweest? Schiet van die kerk.
Thank you.
Sorry, Mr. Leonard, you saw? Geachte Dominee, Kerker, bedroefde familie, en Godinus, Odessa, Raad, die kinders, Kerkeraad, gemeentelede, en vriende, hartelike goeiemôre. Aan elkeen van u. Ek groet u vanoggend in die wonderlike naam van ons Heer en van ons Meester, hy wat is en wat was en wat altyd Heer sal wees, die onveranderlike God en ons Hemelse Vader. Akademis en Vanessa, baie baie dankie vir die groot eer en voorreg om 'n belofte wat ek jare gelede aan Godinus, soos jy ook weet, aan die gemaak het om hierdie belofte vanoggend te kan nakom. My gebed is dat die Here se woorde, soos dit geskryf, deur die evangelis Matteus in Matteus 5 vers 4 ook vandag op julle van toepassing sal wees. Die woorde is: salig is die wat treur, want hulle sal verteloos word. Irene Johanna Scheepers, gebore Plaasing, of Didie soos sy aan die meeste van ons bekend was, aanskou die eerste lewenslig op 10 Julie 1943. En die laaste gordyn op haar lewensstel sak op 16 Mei 2023. Sy was die tweede van 7 kinders wat gebore was uit die huwelik tussen SAREPTA Klaasen en Christine Klaasen, gebore Fransman. Want jy weet nie of die groei op die plattelandse dorpie Woester in die benede riviervallei. Hier voltooi sy beide haar primêre en hoërskoolopleiding. Na voltooiing van haar hoërskoolopleiding bekwam sy haar as onderwyseres aan die welbekende Sonje Onderwysersopleidingskollege te Woester. Sy begin haar onderwysloopbaan op die tendere ouderdom van 17, amper 18 jaar. Jy weet daar destyds en die opvoeders en die onderwijzeresse was hulle nog eindelijk bloedjong toe hulle toegetree het toe die onderwijsberoep. En sy begin haar onderwijsloopbaan by Excelsior A.H. Barnard Primair School te Beaufort West. Na 7 jaar van diens by A.H. Barnard Primair sluit sy aan by Britsville Primair School en na 7 jaar van diens hier sluit sy aan by Oefenskool Voorbereidende Primair School te Woester vir 4 jaar. Haar laaste standplaas is so wees sonder eindweg Primair School in Mannenberg op die Kaapse vlakte, waar sy tot en met einde 1993 die tyd neerlee en hy diens te leer. En Irene het 'n besondere liefde vir sonder en weg primêre skool gehad.
In haar eie woorde was die jare by sonder eindweg primêr vir haar die goue jare van haar onderwysloopbaan. Sy sou by verskeie geleenthede met nostalgie terugdink aan die wonderlike jare van onderwys en onderrig wat sy hier ervaar het, saam met haar collega's en die leerders vir wie sy onderrig het. Ek kom uit gesprekke met haar agterkom dat sy geleef het vir die onderwys en dat dit 'n professie was waarvoor sy baie, baie lief was. Dit blyk ook uit die heldeblyke wat een van haar collega's by Sonder en Weg Primêr ontvang het. Juffrou Corinda, een van haar collega's by Sonder en Weg, vertel dat toe sy by Sonder en Weg Primêr aansluit aan Kalvinus, was Juffrou Scheepers al reeds 'n gesinte en 'n ervare grondslag fase onderwyser is. Sy was volgens Juffrou Corinda ook bereid om haar ervaring met hulle as toetredende opvoeders te deel en ook om hulle te lei en te skool in die fynere kuns van onderrig in die grondslagfase. Volgens Juffrou Corinda was Juffrou Scheepers ook 'n toegewyde, 'n deeglike en 'n betroubare opvoeder wat geglo het dat die belange van die kind altyd eerste gestel moet word. Die kind was vir haar die eerste prioriteit gewees. Sy het soveel liefde, sê Corinda, dink sy, gehad vir die kinders en vir die onderwys, dat daar geleenthede was waar die soms self siek by die skool opgedaag het. Maar dit spreek van die toewyding wat sy as onderwyser res ook vir die onderwys gehad het. Ek wil glo dat daar honderde, nee, ek glo nie daar, ek dink dis meer, daar is duisende leerders wat deur haar onderrig was en op wie se lewens sy 'n groot impak gemaak het. Alles hulle miskien dalk nie almal hier om vandag dit van haar te kom sien, weet ek dat hulle sou sê dat sy bygedraai het tot die vorming van die mense waarin hulle ontwikkel het en dat hulle haar altyd daarvoor dankbaar sal wees. Benewens haar liefde vir die onderwys was sy ook 'n toegewyde Christen. Soos dit ook gespreek het uit vanoggend se heldeblyke alreeds. En het kerk ook 'n groot rol in haar lewe gespeel. Sy het ook haar liefde vir onderrig in die kerk uitgeleef deurdat sy by die VGK welgeweging kinderkrans onderrig het. Verder was sy 'n vurige deelneemster aan die vroue aksie, soos ons ook nou net verneem het by die VGK SAREPTA. Dan was daar die eggenote, ma en oma. Sy tree op 14 April 1973 in die huwelik met Irene Scheepers, na wie die baie liefdevol verwys het na as volk. En dan vir Dennis, as ek nou dink en wat aan vir Dennis vanoggend gesê het, dan spreek hierdie boek eintlik van my sielsgenoot. En ek dink eintlik het sy hiermee bedoel, aan Dennis, dat jy haar bokkie was.
Ek het altyd geweet, Anton Dennis, dat daar 'n spesiale band tussen jou en Didi was. Van die eerste oomblik wat ek vir julle ontmoet het. Ek weet ook dat sy jou besonders lief gehad het. Op haar eie spesiale manier van verdienis. Dit was net so aan verdienis, want sy het vir jou haar boek, soos ek gesê het, haar boekie genoem. Jy was nie net vir haar boekie nie aan verdienis, maar jy was vir haar ook haar boekie vir meer as amper 50 jaar. Ek weet sy het jou bemin vir die man wat jy vir haar was. En ek weet sy het jou ook bemin vir die liefde wat jy vir haar gehad het. Ek weet dit aan tot en is, omdat ek ook weet dat sy jou versorg het en in elkeen van jou behoeftes voorsien. Ek kan nie onthou, Anton Dennis, ek weet nie, ek kan daar verkeerd wees, maar ek kan nie onthou van een geleentheid waar sy vir jou kwaad was. Ek weet sy het kwaad geword, maar sy het ook kwaad gebly. In haar eie woorde, het hy die altyd gesmag na 'n baba van haar eie. Iets wat soos hulle dit vir my vertel het, wat volgens die medisy nie vir hulle beskore sal wees. Maar die God in wie hulle geloof en op wie hulle vertrou het, het anders beskik. En op 22 Oktober 1980 is hulle dogter Irene Scheepers gebore. En in Nessel sal hierdie band van liefde wat tussen julle was, nog net meer versterk. En in Nessel, ek weet hoe lief jou mami vir jou was. Want ons het dit eerstehands ervaar. Sy was baie streng met in Nessel in haar opgroei jare. Maar Vanessa, ek dink jy weet vandag dat dit was omdat sy jou ontsettend lief gehad het. En dat dit maar net diep uit haar moeders hart uit vir jou gekom het. Sy het jou echter ook die vryheid gegee om te ontwikkel en te groei tot die vrou wat jy vandag is. Ek weet dat sy baie trots op jou was en vir die mens wat jy geword het. Ja, Vanessa, ek wil amper sê, sy het jou lief gehad met 'n streng hart. Maar ek dink ook dat jy weet dat dit vanuit die regte plek gekom het, namelijk uit jou mamie se hart het. Ons weet almal dat sy jou baie lief gehad het. En ek wil vir jou sê, dankie Vanessa, vir die dogter wat jy vir jou mamie was, tot aan die einde van haar lewe. Ek weet ook, dat dit nie net vir Vanessa was, vir wie die die omgegee en lief gehad het. Maar ook vir Raad, haar skoonseun. Ek weet, Raad, al het sy dit dalk nie vir jou in haar lewe gesien, dat sy jou gewaardeer en lief gehad het vir die skoonseun wat jy vir haar was, en die man wat jy vir Vanessa was en is, en as ook die pa wat jy vir
julle kinders is. Daar is ook geen twyfel in my gemoed dat sy haar kleinkinders baie lief gehad het. Ek sê dit, omdat elke keer wanneer ek en Tiny en my vrou by elke Dennis en Antirini besoek gaan aflewe, het sy altyd met trots van die reel en seer en hulle prestaties gepraat. Hierdie trots wat ek vir julle sê, kan nie kom vanuit die hart van die Turkse oma. Reel en seer, ek wil vir julle sê dat vir haar het julle baie momente van groot vreugde gegeen. In English, you gave her many moments of great joy. Ons weet allemaal dat Didi een baie regheid mens was. Ons weet het allemaal. En dit moet nie anders wees nie. Want dit is wie sy was. Maar toch het sy nooit vergeet waar sy van jou gekom het. Sy het baie omgegee vir haar familie. Haar sisters, haar broers, die kleinkinders, sy het vir haar allemaal omgegee op haar eie speciale manier. Die het geweet dat bloed kry waar water nie kan hoop. Haar geliefkoosde bybeltekst was die hele Romeine. En Anko Dennis het vir my gesê, daar is een vers, namelijk Romeine 8 vers 31, wat sê, wat sal ons dan van al hierdie dinge sê? As God vir ons is, wie kan dan teen ons wees? Hier benevens, was haar mees geliefde lied, it is well with my soul. Dit het my genoop om bietjie te gaan lees oor die ontstaan van die welbekende lied. Die lied was geskryf deur Trevor Spafford. Hy was op prokureur en 'n real estate investeerder. During the great Chicago fire of 1871, he lost his beloved 4-year-old son because of scarlet fever. Thinking a vacation would do his family well, he sent his wife and 4 daughters on a ship to England, planning to join them after finishing some pressing business at home. But while crossing the Atlantic Ocean, the ship was involved in a collision and the ship sunk. All 4 his daughters lost their lives. His wife, Anne, survived the tragedy. Horatio immediately set sail for England. At one point during his voyage, the captain, aware of the tragedy that had struck the Spafford family, summoned him to tell him they were now passing over the spot where the shipwreck had occurred. As Horatio thought about his daughter's words of comfort and hope filled his heart and mind, he wrote it down. And they have since become the well-loved hymn, it is well with my soul. The song goes like this, when peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my lot thou hast taught me to know, it is well, it is well with my soul. Perhaps we cannot always say that everything is well in all aspects of our lives.
Maybe Didi also knew that. We all know that there were going to be storms to face, heartaches to bear. But with faith in our loving God and with trust in His divine help, we can say, like Didi also said, it is well, it is well with my soul. Didi, we bid you farewell, knowing well it is well with your soul. I thank you. We will have to speed up a little bit. There is a second funeral at 11. So let us sing the hymn number 3. And I request you sing only the first and the last verse. Let us stand as you sing them. Ja, wat wil die technologie dat ze met je besteed laat? Broers en sisters, ek wil graag die woord van die Here met u deel. In 1 Petrus 2 vanaf vers 1 tot 10 voordat ons die woord deel op, dat is dit moest leid. Heer onze God, Heer onze Vader,
Dankie Here dat U ons bymekaar bring. En U teenwoordigheid, ons neem afskeid Here van 'n geliefde moeder, vrou, 'n kind van U. En ons weet Here dat U laat ons nooit alleen nie. U hou ons vas. Ons is eendom. Ons behoort aan U. En daarom Here, vra ons dat U verheerlik mag word in ons binne. Dat U deur die goddelike woord ons elke keer sal aanspreek en besonder dat U familie sal dra op U afvoer toe. Ons kyk Here met die graf verby na ons ewige woning. Ons weet Here, ons is maar kort in die aarde, maar U vul dit op ons met wonderlike tye van vreugde, en wat in die pyn en die lyding kom Here, daarop skep U dit in diepe blydskap. So liewe Vader, kom, het stig ons nou, het spreek met ons. Ons vraag in Jesus naam, en baie gesê. Amen. Ek lees hierdie skrifgedeelte in Afrikaans en in Engels, en ek lees nog in die Engelse vertaling in Afrikaanse Bybel 2020. Ek sal dit ook in Engels lees. Lê dan alles wat sleg is, en alle bedrog, feits en jaloesie, en alle geskinder af, en smag, soos pasgebore babietjies na die suiwer geestelike melk, sodat julle daarin kan groei, met die oog om julle verlossing. Nou dat julle die goedheid van die Here gesmaak het. Kom na hom toe, die lewende klip, wat wel die mens afgekeur is, maar van God uitverkore en vir hom kosbaar is. Laat julle as lewende klippe opbou tot 'n geestelike huis, 'n heilige priesterdom, om geestelike offers te bring wat deur Jesus Christus vir God aanneemlik is. Daar staan immers in die skrif, kyk ek sit en seël die klip neer, 'n hoeksteen uitverkore en kosbaar. Maar wie in hom glo, sal verseker die beskaaf staan. Daarom is dit kosbaar vir julle wat glo. Maar vir die ongelowiges geld, juist die klip wat die bouers afgekeur het die hoeksteen geword. En 'n klip waarop die mens kan struikel, ja, 'n rots wat jou kan laat val. Hulle struikel, omdat hulle aan die woord ongehoorsaam is. Hulle was daar op bestem. Julle egter is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige nasie, 'n volk wat aan God behoort, sodat julle die deugde kan verkondig van hom wat julle in die duisternis geroep het na sy wonderlike lig. Julle wat eers nie 'n volk was nie, wat nou 'n volk van God is, wat eers die ontferming ontvang het nie, maar nou ontferming ontvang het. First Peter chapter 2, verse 1 to 10. Rid yourself, therefore, of all malice and all guile, insincerity, envy, and slander, like newborn infants long for the pure spiritual milk, so that by it you may grow into salvation. If indeed you have tasted that the Lord is good, come to Him, a living stone, though rejected by mortals, yet chosen and precious in God's sight. And like living stones, let yourself be built into a spiritual house, to be a holy priesthood, to offer spiritual sacrifices, acceptable to God through Jesus Christ. For it stands in Scripture, see, I have laid in Zion a stone, a cornerstone chosen and precious. Whoever believes in Him will not be put to shame. To you then who believe, He is precious. For those who do not believe, stone that the builders rejected has become the very head of the corner,
stone that made them stumble, and the rock that made them fall. They stumbled because they disobeyed the word, as they were destined to do. But you are a chosen race, a royal priesthood, a holy nation, God's own people. In order that you may proclaim the mighty acts of Him who called you out of darkness into His marvelous light. Once you were not a people, but now you are God's people. Once you have not received mercy, but now you have received mercy. Thus far the word of the Lord, may the Lord bless His word as we reflect on it. Brothers and sisters, I want to share with you from 1 Peter chapter 2, especially the 6th, and it says, "For it stands in Scripture, see, I am laying in Zion a stone, a cornerstone chosen and precious. Whoever believes in Him will not be put to shame." So the boodskap wat ek wil bring is die oorwinnende lewe in Jesus, the victorious life in Christ our Lord. Dis was 'n lewe, liewe familie, is 'n lewe van oorwinning. 'N Christen is nie 'n mens wat deur die lewe gaan asof jy net verloor nie. Asof daar net droefheid is, of beproewing is nie. Asof die hele lewe teen jou is nie. Die lewe met 'n sin van oorwinning. Christen word in Jesus Christus se kruisiging en opstanding betrek. Daarom is ons oorwinnaars. Paulus sê in Efesiërs 2 vers 4 tot 6, maar God, ryk in barmhartigheid, het ons alhoewel ons dood was, as gevolg van die oortredings, op grond van sy groot liefde, waarmee ons lief gehad het, saam met Christus lewend gemaak. Uit genade is hulle gered. Ja, hy het ons in Christus Jesus saam opgewek en saam met sit in die hemel. Soos die Skriftes gesê, sy is geroep na die ewige tuiste. Heeltemal in lyn met God self ons leer. Dis asof ons al reeds in die hemel ons plekke ingeneem het. Daarom kan ons met vrymoedigheid sê, die Christelike lewe is oorwinningslewe. A life of victory. In the words of the apostle Peter, whoever believes in Him will not be put to shame. Our victory is the fruit of what Jesus Christ, our Lord and Savior, has done for us. And this really is the essence of the Christian faith. Everything turns on what God has done for us. And yet, for many, this very Jesus Christ becomes a stone of stumbling. What makes the difference? Verse 7. To you then who believe, He is precious. For those who do not believe, a stone that makes them stumble and a rock that makes them fall. Die lewe van geloof is die lewe van oorwinning. Dit is 'n sin van jy het die doel van jou lewe bereik. En jy weet dat wat jy toe doen is dit nie te vergeefs nie. Dit sal eindig in 'n roemrike prys. Die evangelie sê God is vir ons. Toch is die evangelie nie goedkoop genade nie.
Here Jesus het 'n onvergelykbare prys moes betaal sodat ons die vrug van die oorwinning kan geniet. Ons hoor in Efesiërs 2 dat ons prys is niks minder nie as die opstanding uit die dood. 'N versekering van ons hemelse tuiste. So we observe the fruit of faith and the consequences of our salvation. This become visible in the following according to Apostle Peter. Firstly, our faith is nurtured by the pure spiritual milk of word. We have and are daily tasting the goodness of God. God's word fills the chambers of our minds and our hearts. Our language becomes impressed by the gospel and fashioned by the expressions of the gospel. God's word fashions, shapes, prunes, and grows our inner lives. This inner evil spills over into our speech, our attitudes, our loves, our daily walk, and how we deal with trauma and pain. We truly become pilgrims of God's way. Such is the life of faith. Christus, soos Sister Rini, sy lewe is nie gebaseer op stelreëls, maar op vertroue in wat Jesus ons verlos het vir haar en vir ons gedoen het. Hy het vir ons gesterf sodat ons kan lewe. Daarom het sy geantwoord op die wetroep wat ons hoor in 1 Petrus 2. Kom na hom toe, die lewende klip, wat wel die mens afgekeer is, maar van God uitverkore en vir hom kosbaar is. Laat julle as lewende stene opbou tot 'n geestelike huis, 'n heilige priesterdom, om geestelike offers te bring wat in Jesus Christus geval aan lewendig is. Kom na hom toe. Sy het in 'n innige band met Jesus getree en so ons. En dan werk Jesus die lewe, die geestelike tempel, die heilige priesterdom in ons. Imagine die geweldige hoogte waartoe die Here ons oplig en verhef. The picture of our calling and our living that the apostle presents reminds me of a bend-down moment of Luke 13, verse 11. The Bible says she was bent over and was quite unable to stand up straight for many years. And then Jesus freed her and strengthened her so that she began praising God. Whenever we enter this precious relationship with Jesus our Lord, our backs are strengthened and we are raised up to become that spiritual house, to be a holy priesthood, to offer spiritual sacrifices acceptable to God. We are no longer creatures of the dust, simply
to return to the dust. We have become, in the words of Paul, Philippians chapter 3, verse 20, we have become citizens of heaven. Die kenmerk van die oorwinnaars lewe is dat ons groei in die stam van die verlosser. Gevoed deur die beloftes van die woord. En ons ervaar die roeping as 'n uitverkore geslag. Dan word ons getuies van die deurne van die drie-enige God. Peter sê, ons het ver van. Ons is uit duisternis geroep. Ons is opgehef tot 'n uitverkore geslag. Nou verkondig ons lewens die oorwinning wat God self in ons bewerk het en nog steeds doen. As dit gelyk is hoe jy die eie lewe as 'n Christen moet sien, is dit die boodskap wat jy deel met die wêreld waar jy kom gaan. Ons kan nie in ons dop gekruip wees. Die Christen mens is 'n bevryde mens. 2 Korintiërs, hoofstuk 4, sê haal Paulus die psalms af en sê ons het geglo, daarom spreek ons. Die geloofsmens het 'n boodskap gevind. Is in sy hart in haar mond gelê. En ons moet dit deel. Ons kan stil by dat word. Natuurlik as ons dit deel, weet ons, ons eie lewe moet getuig van die woorde wat ons spreek. So die Here roep ons op tot getrouheid, tot ons volharding, tot betrokkenheid. Ons moet lewe in offers bring, wat welgevallig is. Suster Irene het haar lewe as kanaal van God se woord beskikbaar gemaak. As 'n leerkrag het sy met kinders gewerk. En hoeveel kinders sy lewens het sy die absoluut positief beïnvloed deur daar die opvoeding wat sy liefdevol gedeel het. Nie net in haar eie huis, maar in haar bediening na buite. In die kerk, sy het Jesus se oproep gehoor en sy het gesê, Jesus, ek glo, ek aanvaar, dis ook vir my. Die Here self het haar opgehef tot hemelse burger. Haar identiteit was, ek behoort aan die lewe God. En haar lewe en haar liefdes het getuig aan wie sy behoort. Jesus ons hoeksteen, die wat in hom glo, sal nooit beskaam staan. Onthou dit geliefdes, die gratis van heiliging. Ons kyk verby en ons kyk op. Amen. Kom ons sluit die oop. Hemelse Vader, Here, alhoewel ons by mekaar kom in die tyd van hartseer en droefheid, waar familie Here ervaar dat daar 'n kosbare plek leeg is in hulle huis, toch weer kan ons betalen om die te eer en te dank. Wil ons weet van hom. Terwijl ons allemaal in die pad moet loop, sal u ons self opvang. U het ons reeds in die lewe opgehef. U bid ons diep vast aan u. En die strome van dankbaarheid bly sal vloei deur ons gees en harte. Wil
Wanneer ons kyk hier na ons geliefdes, dan sê ons, God leef. Ons behoort aan hom, aan u. Jou Vader, u die die afspraak van dat ons allemaal gemaakt. Ons sien jy, omdat die Heer die Gees het ons gebring. Nou bid ek, dat u die verlossingsboodskap in ons allemaal se harte sal laat leef, so dat ons gereed sal wees, om ons hemelse burgerskap te aanvaar, op te neem, en ons stemme met die engele in die hemel voeg, en u in ewig geloof prys. Dank die Heer vir vervulde lewe, dank vir 'n huwelik van 50 jaar, dank die Heer vir oorvloedige seëninge, dank die dat u ons sondes bedek en dit versoen en ons vrystel. En Jesus daar en dan sê, Amen. So geliefdes, kom ons sing die lied With the Rose of All the Delta. Ek wil vra dat ons tof sal staan dat ons in die lied sing. En die eerste en die laatste vers. That she's been around. We are deeply grateful for that impact
and the lives that she has changed during her time here, her commitment and steadfast faith and her love. I would like to then also thank the medical staff of Kelsey and Medicare Hospital. Thank you for what you did for my mom. A special thank you goes to the nursing staff at the intensive care unit. Words cannot describe our gratitude for the kindness and care you showed, not only to my mom as your patient, but to my father and I. You became like family over the 41 days my mom was in your care. I would call in the mornings and get status updates, and it was freely given. My mother became like your mother, and I'm deeply grateful for the role that you have played during this time. Dr. Corley, who was my mom's GP, I would like to thank her for the valuable input and the friend and confidant that she was during my mom's life as she was ill. To friends, family, past pupils, colleagues, your support has been overwhelming in the form of WhatsApps, visits to the hospital, messages, phone calls, or just rocking up at the house, make the journey a bit more bearable. Colleagues, to my colleagues at the Auditor General of South Africa, Western Cape Business Unit, thank you for your visits, messages, and understanding. Thank you for the beautiful flower arrangements we see here today. Thank you for always asking what can we assist with, and just shout if you need anything. Those phrases were extremely comforting. To the, I'd like to thank Alvinese and the Doves team for your compassion shown during this very, very difficult journey. Your kind guidance and kind words are appreciated. And the Lera Kerkraad gemeente leder, wijkslede, vrienden, en die VGK SAREPTA, baie dankie dat u vir mommy en daddy een spirituele thuiste gebied het oor die jare. Baie dankie vir allemaal wat bijgedra het tot vandagse diens. Die Orelis, Lily van Huffel, die slideshow met Rijke Visser, Lone, baie dankie. Dominique Grau, Uncle Derek, Denise, thank you very much. To my family, Rob, Rio and Zia, thank you for your support and understanding when I was stomping around the house, not always sure of my feelings. Thank you, Rob, for stepping up, for your patience, your tolerance, and your just being. It is appreciated and has not gone unnoticed. Daddy, I cannot imagine the loss you feel at the moment, but know that you are not alone on this journey. Thank you for the strength that you have shown during this time. Mommy will be proud. The caterers, I don't know why I'm leaving out right now, but we are immensely grateful for everybody's contribution. We all know that the loss of a family member is never easy. But thank you. Before I say any less thanks to our mom, I feel it's important that I need to thank her. But Anissa, you've never wavered in your commitment to your mother. And your father. We see what you do, and we know you don't like the accolades, but it cannot go unnoticed and cannot go unmentioned. Because you try to serve your family with every ounce of your being.
can't say anything. So, but today I want to thank you for your commitment, you know. You didn't always get along with her, but you guys came together. You were a family. Thank you. That couldn't have been easy as an only child. You tried to carry all those balls, and you did the best you could. Thank you. Mommy, in closing, well, before I close, I want to say there are so many people to thank, and I really don't want to leave anyone out. Simply because your support on this very surreal journey is immeasurable. So to all of you, I say thank you for taking the time to be here today. Thank you for the support in which event, in which form it came. We are truly blessed to have you in our lives. So in closing, Mommy, thank you for the years we spent together, for the knowledge you imparted on me, your steadfast beliefs in what shaped me into the wife and mother I am today. You always had my best interest at heart. In the words of 2 Timothy, you have fought the good fight. You have finished the race. You have kept the faith. Farewell till we meet again. Thank you.
Vriende, na afloop van die vergadering stel, nooi ons net na die kerksaal vir 'n ligte verwysing. Kom ons sien wat die Here gaan doen met sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die troostelike gemeenskap van sy Heilige Gees, wees en bly met ons almal, besonder met elke huis, wat geraak het.